Ek is opgewonde. Ons gesels nou met Jana Jooste en Reinhard Schoeman wat bekendheid as Janie en Wayne op sosiale media verwerf het en met hulle droë sin vir humor en hulle resensies soms meer aandag trek as die programme waaroor hulle skerts. Nou om 'n kerf van 251 000 volgelinge op TikTok te bereik, is 'n mylpaal. Miskien het hulle vir ons ook 'n paar wenke. Welkom julle. Ons val met die deur in die huis en vra, het julle vir ons raad? Ek het vir julle raad. Goeiemôre eerstens maar. Goeiemôre, good Good morning. morning. Good morning. Ek het vir julle raad, julle moet elke dag post en nie net posters nie. Dit moet interactive wees, interactive reels wat die mense trek. Snaakse goed wat nie net bemarking altyd is nie, maar net julle persoonlikhede wys, opstel of wat julle doen. En dit is 'n werk op sy eie. So ek sal voorstel julle stel 'n social media manager aan. Ek het vrye tyd van 12 tot 2 deur die week. Dankie, Baie dankie. Want ek, nee, jy lag, maar weet jy wat? Ons gaan vir die baas sê, want ons sê vir die mense elke dag, gaan volg ons op sosiale media @Goeiemôre Good Morning en dit groei net nie. Maar hulle dalk moet iets as hulle volg wat dit hulle wil sê. Kyk. So ja, hulle kan jou net volg en dan post julle niks nie. O, so ons moet die regte goed post en dan. Correct. Maar julle twee het eintlik oor die 15 jaar van vriendskap. 17. O, ek het gesê Moet oor nie die 2 15 jaar van ons af Ek het dit bygesit oor die 5. Laat ek weer begin. Julle twee het eintlik 17 jaar. Kan jy dit nou oorvertel? 17 jaar van vriendskap. Is julle nog maatjies nou dat julle so baie saamwerk? Want daar seker kreatiewe verskille soms met hierdie kreatiewe video's wat julle plaas. Daar is definitief baie kreatiewe verskille. Een van hulle is Reinhard hou daarvan om meer kontroversieel te wees en ek moet hom altyd Sy sê gaan nie net bietjie hierdie stop doen net nie. hierso. Ja, Moenie- ons gaan nie hierdie doen nie. En dan is daar so 2 dae wat ons nie met mekaar praat nie, want hy sê ek wil nie risiko's neem nie en ja, so dis waar ons grootste verskil is, maar ek sal sê ons is beter vriende nou. Ja, en dit het ons ook geleer, want back in the day voor Janie Wayne het ons as ons beklei, dan praat ons vir sê net maar 2 weke nie of 'n maand nie. Nou het ons werk om te doen, so ons moet alles uitsort Ons in 2 weet dae. voor die deadline moet ons vrede maak. Of ons nou wil of nie. Ons het een keer 'n video gemaak waar ons kwaad is mekaar, toe kyk ons het ons kan nie hierdie vir die kliënt stuur nie. Toe gaan sit ons en drink 'n koffie. Ja. Ons was letterlik dik bek in daai video. Ja. Ja, dit leer jou om vinniger vrede te maak. Ja. Wel, ek meen wanneer 'n mens fokus op vriendskap, dan is daar tog sekerlik ook geheime wat 'n mens van mekaar weet. Is daar miskien een wat julle oor elkeen kan verklap? Oeh, Ons jy sê kan. dis pas. Ek het 'n lys. Okay, gaan jy eers, dan weet ek waar kan ek gaan. Ja, maar ek wil jou net nie erg embarrass nie. Ek weet jou ma kyk ook. O, een ding wat julle nie van Jana weet nie, is sy het destyds, hoe oud was jy? 19? Jy sal nou weet hoekom, het sy haar eie CD gehad, saam met haar sussie. En hulle het ook in Verwoerdperstad opgetree in die mall en gesing. Sing vir ons jou een enkelsnit. So, daar's iets wat min mense van Reinhard weet. Hy was al toegesluit, né? Maar in 'n nee, ja. klein tronk in Hatfield Square se parking. Dit was 'n mall tronk. Dit was 'n mall tronkie. Toe moet ek my vriend gaan uitbail met R100, want hulle wil hom nie uit die mall tronkie laat gaan nie. Wat het hy gedoen? So hy het nie geweet hy mag nie sy drankie uit die square uitvat nie. Ai, ja, nou. Toe sit nou drank op straat en daar sit hy in die tronkie, maar ek het hom Maar dit was nie eers- lank nie. Jy Ek het nog het staan en sy ek het gesien hoe staan sy daar buite en lag, maar jy weet daai wat jy sy kan dit nie kan Ek het hom keer so nie. 10, 15 minute gelos, toe gaan bail ek hom uit. Kon jy 'n drankie toe nou in die sel invat? Ja, dit was lekker. Okay. Ek moes ietsie drink in die selle, ja. Of Maar in die hulle- sel, daar was net een, dit was 'n klein phone booth. Hulle het nie eers vir hom iets gegee om te eet in daai tyd wat hy daar was, né? Hy het sy drankie gehad. Dit was fyn. 12 tot 1. Ja. As ek tot breakfast daar gebly het dalk, ja. Dan kon ons nou gekla het. Ons ken julle as 'n paartjie en ek weet julle het nou oor die 17 jaar se vriendskap agter die rug, maar hoe het julle twee eintlik ontmoet? Ja, so ons was Hoërskool, saam op ja, ons was saam op hoërskool, maar ons het eers hier in graad 12, dink ek, het ons eintlik vriende begin Ons was raak. van standaard 6 af in dieselfde hoërskool. Ons het mekaar geken, maar nooit 'n vriendskap gehad nie. En toe was ons eendag by dieselfde kuier en toe kom ons agter ons deel 'n baie weird sin vir humor. En Wat dis mense nie net- altyd van hou nie, veral ons ou vriende het dit nie so baie gelike nie. Ja, en toe het hy van daar af letterlik by ons ingetrek. Het 'n jaar by hulle gebly ook, ja. Nie regtig nie, my huis was soos 2 km van hulle huis af, maar ek het net Maar jy gekies was om daar te altyd bly. daar. Ja, want ek het 3 broers, so dit was eerder lekker by Johan hulle. Ja. Wel, ek dink dis 'n interessante storie en ek dink Weet, ons geniet julle persoonlik baie. Lag gewoonlik baie lekker vir julle video's. En self hoor, ons geniet julle. Dankie. Julle is elke oggend ingeskakel. Ons is ingeskakel elke oggend. Goeiemôre, good morning. So sal julle nou vir ons kykers sê, hulle moet ons gaan volg op sosiale media, want dalk werk dit ook. Hulle moet. Oh, wat se kamera is ek? Kamera 2. Kamera 2. Of kamera 5. Kamera 5. Okay, goeiemôre, good morning julle. Ons vra dat julle asseblief op die handelsmerk Goeiemorning, good morning, Goeiemorning, good morning gaan volg. Goeiemôre, like, good morning. Comment, share en die engagement is key. So dit is wat ons van julle afsoek. Hulle doen pret goed, soos ek het byvoorbeeld 'n video gesien waar hulle haarsprei en almal se hare is uit. Ja, en maar toe sit hulle in tuis se hare ook en hy het nie haar op sy kop nie. Dit is wat julle kan verwag. Ja. So gaan volg hulle asseblief, like, comment, share. Vir meer van dit, gaan op Goeiemôre Good Morning se page en volg. Daar het julle dit nou gedoen. So word dit gedoen. En so professioneel. Julle is uitstekend. Ek dink eintlik ons moet dalk maandag hier inkom nie. Laat Janie en Wayne hier in ons plekke kom sit. Ons sal hier wees. En dan die lekker ding van Wayne dan nou is ook dat hy kan on cue, dan lag hy. Soos nou, haarspray. Ja. Dan sê net haarspray. Nee, joke. Julle, ons lag nou so lekker en julle video's is pret en regtig baie vermaaklik, maar dit is 'n werk. Ja. So word dit ooit op 'n stadium vir julle soos stresvol, luister, ons moet nou hierdie video uitkry, maar daai moet nou ook uitgaan. Nou moet ons sit en skrip. There's method to the madness and there's a lot of work that goes into it. So dit is nie net van gaan maak 'n video nie. Ja, nee, dit is regtig so, en destyds met toe ons op my eis gereview het, soos mense sien hierdie 3,5 minute video, maar dit vat 4 tot 5 ure vir een van daai video's om te maak. So dit is baie stresvol. Ons het back in the day ook gesê ons sal nooit aangaan as dit nie meer vir ons lekker is nie en as dit soos 'n werk begin voel. So ek moet sê dit is nie 'n werkie, maar deesdae moet jy dit schedule wanneer wat moet uitgaan, die content waaraan ons moet dink, is dit snaaks genoeg om dit te doen. So ons sê gewoonlik nee vir bemarkings as ons weet ons kan nie iets snaaks daar buite sit nie. So dit moet snaaks wees of in lyn wees met vir ons. Ja, dit is regtig hier. Ja. Ja, nou al 'n paar keer gesê, dink jy mense gaan lag? Dan sê ek, het jy gelag? Het ons gelag? Ja, dan dit is die keer. Ja. En ek sal vir julle sê, soos wat ons hier sit, is ons baie agter met ons skedule. So dit is wanneer nee, dit is nie julle skuld nie, dit is ons. Ons wag tot op die laaste nippertjie om iets te post. Ja, maar ons bly ook hier saam nie, so dit is nie net soos ons kan nou video's shoot so en Jana het kinders en skool en 'n werk en ek het 'n werk, so ons moet letterlik soos beplan 'n uur of 2 iewers in die week om dit te doen of op 'n Sondagoggend. Ja. Ek dink dit is waar dit dalk makliker is as jy alleen op 'n kanaal is waar jy het ekstra 5 minute, kom ons shoot gou-gou, maar ek en Reinhard moet regtig 'n afspraak maak hier is wanneer ons, en dit is wat vir ons moeilik is, maar ek sal nie sê dis moeilik om te doen wat ons doen nie, nee. Wel, die ure beïndruk my, maar nog iets wat my beïndruk is die manier waarop jy kritiek hanteer. Vertel ons van daai interessante tegniek. Ek dink waar jy praat is hoe ons vir Belinda gebel het. Dis reg. Ja. So ons mind nooit kritiek nie. Dit affekteer ons ook nie eintlik nie. Maar as jy verkeerd spel, dan gaan ons gaan ietsie sê. Ja. Of as jy nou regtig, as jy nou iets sê wat ons offend en as jou nommer op jou profiel is die eerste ding wat ek gaan doen is gaan jou bel. Belinda se nommer was eintlik ekstra groot. Ek weet nie waar kry sy rooi skrif nie. Dit was ekstra groot op haar in haar bio. Ons moes haar bel. En as mens kyk na daai video, kan jy in my gesig sien, ek het so gewens sy antwoord nie. Ja, dis nou weer waar ek wou controversial wees. Ek is nie mal oor konfrontasie nie. Ja. En maar toe sy nou antwoord, toe dit nou eintlik baie snaaks uitgespeel. Sy het nou, want ons het vir haar gebel en gevra hoe bedoel sy? Sy het net gekomment irriterende twee. Ja. Toe bel ons haar om te vra hoe het sy dit bedoel. Toe het sy nou ons verseker, sy het nie lelik bedoel nie. Hoe het sy dit bedoel? Irriterend? Of julle is irriterend. Ja. Maar toe is dit so lank, nee, glad nie. Sy het dit nie lelik bedoel. Nee, so ons weet dit. Ja. So dis hoekom ons voel dit moet soos 'n requirement wees as jy iets comment, moet jou nommer op die profiel wees. Dat ons net kan uitvind hoe het jy dit bedoel. Ja. Maar die mense met hulle nommers op hulle profiel en mense soos Belinda, het julle nou vir haar al genooi vir 'n braai of 'n kuiertjie of whatever? Sy het ons interessant genoeg ons het dit nie op die video gesit. Ja, daar was 'n einde van die video want dit was baie totsiens en toe hallo julle en toe sy ons actually. Ja, toe nooi sy ons as ons weer in die area is waar sy bly, dan moet ons by haar gaan braai. Maar nou weet ons nie. Ons gaan eerder nie. Ja, ons weet nie. Dalk As ons sy daar aankom, revenge hê. dan is daar Ek soos dink 'n ons roast stop van het haar nou. familie omdat ons haar gebel het of iets. Irriterende 2 maal 6. Ja. Ja. Wanneer kan ons 'n bietjie saam met julle braai? Enige tyd, laat weet dit wanneer. Ja, ons hou lekker braai en dis ook een ding wat mense nie van ons weet nie, ons hou van kos maak. So en ek en Jana kan kos maak. Ja, so julle sal se braai. Jana maak 'n mean slaai. Ja. Ek wil vir julle vra, soos die Amerikaners, hulle word betaal per view of vir die views wat hulle kry. Ja. Maar hier werk dit nie so nie. So hoe is dit moontlik om dan net vir mense wat dalk wil uitvind, hoe is dit moontlik om 'n loopbaan uit sosiale media te maak? Want toe ek laas met julle gepraat het, het julle twee nog eintlik korporatiewe werke gehad. Ja. Boonop hierdie wat nou ook soveel tyd verg. Ons sal altyd ons werke hou. Ja. As ek moet kies tussen wat ons nou doen en ons werke, dink ek ons altyd sal ons werke hou, want ons hou regtig baie van ons werke. Ja. Maar So hoe dit ook werk, ek dink jy begin in Suid-Afrika eintlik ernstig geld maak is wanneer handelsmerke jou raak sien en saam met jou wil werk. So en ek dink jy kan 'n lewe daaruit maak, maar omdat ons die geld deel, is dit nie vir ons moontlik nie. Maar weer eens, as jy solo gaan, wat ek consider dit. Nou dat ek daaraan dink. Dan kan jy dit as 'n loopbaan doen, maar ja, ons Ja, op hierdie ek dink stadium- ek sal sê kry altyd 'n backup en doen hierdie, want dit moet vir jou fun wees om dit te doen. Ek dink dit moenie voel so werk nie, want anders dan gaan jy nervous wees. Jy moet hierdie maand dit betaal, so ek moet 16 boereworsrol video's maak en dan ja, dan kom dit nie so oor nie. So ek sal sê kry eers jou backup en dan doen jy hierdie vir as 'n hobby. Ja. Julle eksklusief gehoor. Ja, sy oorweeg het om solo te gaan. Ja, you heard it here first. Janie en It's good. Goeiemôre, good morning. Arnold is on next and he's going to be talking to Robbie Kojetin about climbing Mount Everest. Ja of nee, Mount Everest? 100% vir ander mense. En daar het jy dit. Goeiemôre, good morning.